Goeiemôre hier op die 31ste Oktober, Vrydagoggend, en die maand het letterlik verbygevlieg. Welkom by Koffie met Brood. Daar val hy, nog net so, nog 'n slukkie net om die hitte in die lyf te kry. Daar is hy. Het het lekker gereën gister hier so in Pretoria en is gedeeltelik bewolk vandag weer. Ek weet nie of ons nog reën gaan kry nie, maar het was lekker geweest. Nou is dit vanoggend so 'n bietjie koel. So kom ek hierdie langmou toppie aan het. En daar is die knoop, né? Daar is ons oukie. Daar is hy. Wat sê jy? Lofty, ek dink is Lofty. Ja, ek sê ons is Lofty wat op is. En ek weet nie of dit net is nie. Daar die profielfoto ken ek. Ek ken nie daai profielfoto nie. Ek het nou al 'n paar keer gesê, maar in elk geval, het maak nie saak nie. Maar ek weet van die mense kan nie hallo sê in kommentaar lewer nie. Goeiemôre Debbie. So ons het al 3+ mense wat nou kyk. Goeiemôre julle almal. En ek sien nou Henny is ook hier by ons. Daar is hy. Daar kom nou Henny op. Goeiemôre julle op hierdie Vrydag. Kom ons drink 'n bietjie koffie terwyl ons wag vir mense om op te kom. Daar is hy. Weereens, soos altyd, is daar 'n klomp nuus wat in die wêreld plaasvind. Ek dink een van die grootste nuusstukke is die feit dat Rusland het 'n nuwe kernkragbom onder water torpedo, die Poseidon, geloods. Die ding kan 'n 1600 voet tsunami veroorsaak buitekant 'n stad wat op die kus is natuurlik, en die see natuurlik absoluut bestraal, né, met die kernontploffing wat onder die water plaasvind. Hulle het hierdie ding suksesvol geloods. En die eerste Sarmat, Jan, goeiemôre, die eerste Sarmat kontinentale ballistiese missiel wat reg om die aarde 14 keer kan vlieg voordat dit teiken hoef te tref, is ook tentoongestel. Dit het genoodsaak dat Donald Trumpie daarso in Suid-Korea sy oorlogsdepartement die opdrag gegee het om toetse met kernwapens te hervat. Hierdie ouens is nie besig met speelietjies nie. Kyk, as Rusland en Amerika mekaar bom, nee, dan is dit maar net so. Ons gaan net rustig aan hier in Afrika. Ons het genoeg om onsself hierso mee besig te hou. Hulle moet maar aangaan en hulle oorlogspeelietjies speel. Net soos China, wat nou weer uitkom en sê Taiwan behoort aan China. Al hierdie goed is nou besig om plaas te vind wêreldwyd en is besig om te eskaleer. Selfs in Cuba, die VN, Verenigde Nasies wil nou hê dat nuwe sanksies teen Cuba moet ingestel word, omdat Cubane, ek weet nie wat hulle beklei nie, hulle was of besig om die Palestynë te help, of hulle was besig om vir Rusland te help. Die kans is goed dat hulle vir Rusland gehelp het. Nou wil hulle weer sanksies inbring teen Cuba. Daai land is al reeds so verarm, dis net nie waar nie. Mens kan sien die ou tipe voertuie waarmee hulle nog steeds rondry, né? Goeiemôre Gert. Hulle ry nog steeds rond met al hierdie ou voertuie daarso. En sien dit in al hierdie flieks wat Vin Diesel maak. Maar dit is wat in die wêreld gebeur. Dis oorloë en gerugte van oorloë. Matteus 24. Die goed gaan nie maklik ophou nie. Dit gaan nie. En dis nie net oorloë op groot skaal nie. Dis oorloë op klein skaal. Mens op mens. Moorde wat plaasvind reg oor die wêreld. Né? In elk geval, Israel het vir Gaza 14 ure lank gebom. 14 ure lank gebom en nog 104 mense is dood. Wel, dit is wat hulle sê. So daai skietstilstand is natuurlik in sy kanon, en alhoewel hulle die skietstilstand nou weer ingestel het,
Okay, steek het julle kop uit, dan bom ons julle gou vir 'n volgende 14 uur. Maar al hierdie tipe goed lei tot sekere mense se oë wat oopgaan. Goeiemôre Mariaan. Sekere mense se oë wat oopgaan, soos byvoorbeeld die verteenwoordiger van die huis, Marjorie Taylor Greene. Sy het op Tucker Carlson se uitsending gewees en sy het die volgende gesê: die wêreld moet ophou voor Israel buig. Hierdie groot propaganda van die Christene wat moet jammer wees oor Israel en dit gaan alles oor Israel, Israel, Israel. En ek het dit al gesê op Koffie met Brood al en ek sal het weer sê, die Israel wat vandag bestaan is nie die Bybelse Israel nie. Goeiemôre Johan. Bly daar etniese Hebreërs nog in Israel? Ja, mense wat ver langs nog familie gehad het van Abraham se tyd af. Maar die ware Israel nou is die mense wat wedergebore geraak het volgens die skrif. Ons is nou God se Israel. Daardie Israel wou nie luister nie. Maar gaan God nog steeds homself oor hulle ontferm? Ja, hy gaan. Want hy gaan hulle nog 'n geleentheid gee om terug ingeënt te word in die stamwortele in wat Jesus Christus is. Nee? Johan, dis mos wat die skrif vir ons leer. Maar die mense wil vir Israel aanbid. Nee, die Bybel sê bid vir Jerusalem. Bid vir Jerusalem. Iran is weer besig om sy weermag op te bou en hoe doen hy dit? Hy doen dit deur onderhandelings met China. En daar het Trump nou gegaan en hy het vir Xi Jinping ontmoet. En hy sê hy het goeie besprekings gehad met Xi, alhoewel Xi nie baie of te veel te sê gehad het nie. Die Chinese speel hulle kaarte hierso. Hulle gaan nie vir Donald Trump net gee wat hy wil hê nie. Maar Donald Trump het 'n paar toegewings gemaak en handelstariewe is 'n bietjie verslap en China gaan nou masjinerie en boontjies en goed koop by die VSA. Maar in dieselfde asem was Trump in Suid-Korea ook net daarna gewees en daar het hy die hoogste orde ontvang, 'n goue kroon. Trump is regtig besig om te doen wat die Bybelse anti-kris doen. Hy kry die erkenning en eerbied van nasies. Is Trump die anti-kris? Die anti-kris wat gaan kom? Ons weet nie. Maar dit is soos Johannes sê, daar sal reeds baie anti-kriste in die wêreld. Enige iemand wat praat teen Jesus, die Messias, is 'n anti-kris. Enige iemand. Nee? Dit is net sy roeping wat verander. Hoe meer mag jy het, hoe meer duiwelse goed kan jy aanvang. Vat byvoorbeeld wat in Kiev plaasvind. Hulle is nou besig met 'n hofsitting, Hooggeregshof, om Kiev se ortodokse kerk te verban uit die Oekraïne uit. Die oudste kerk in die Oekraïne wil hulle verban. Hoekom dink julle wil die oudste kerk in die Oekraïne verban? Ek gaan vir julle nou sê. 'n Groot gedeelte van die Oekraïne behoort aan die Khazars, die nasie wat die Joodse geloof gemanipuleer het en uitverstoot is en verban is deur Rusland, uitgedryf is deur al die nasies uit Europa uit, waar hulle 'n netwerk gevorm het in die nasies en die bankiers van die wêreld geword het. Dit is hoe hulle vir die ou Israeliese grondgebied kon terugkry. Maar hulle haat die Oekraïne en hulle haat Rusland. En hulle soek hulle oorspronklike grondgebied terug. So wat is een van die dinge wat hulle sal doen? Is oorlog. Wat is die tweede ding wat hulle gaan doen? Die tweede ding wat hulle gaan doen is om die etniese kerke daar uit te kry. Want dis die kerk wat nou dit so maak dat hulle nie kan aangaan met hulle duiwelsdrek nie. Dis hoekom. Mense, ons moet verby die gewone nuuslesers en nuus kyk en kyk na nuus wat saak maak en begin verstaan wat in hierdie wêreld aangaan. Dit gaan oor wêrelddominansie, dit is al wat dit is. In elk geval, Trump het ook vir Suid-Korea die ja-woord gegee om 'n kernduikboot te bou. Ja, dis okay, julle het sulke wonderlike dinge vir my gedoen, selfs vir my 'n goue kroon gegee. Nou kan julle vir julle 'n kernduikbootjie kry, hoor. Niemand gaan vir ons vertel wat ons moet en nie mag doen nie, man. Niemand nie.
Niemand nie. Maar voordat ons die swaar artillerie begin, sal ons eers seker maak dat ons heeltemal veilig is. Dat niemand van ons kan keer om te doen wat ons moet doen nie, om ons eie lande te beveilig. En ek praat van lande, want ons kyk tot na, ons visie is tot by die ewenaar van Afrika, dis ons visie, volgens die profetiese woord. Julle sien, en nou komende, ek dink is nou komende donderdag, as dit op 'n ander, as dit op Saterdag val, kan ek nie, maar nou komende donderdag is daar groot koningsvergadering weer, en ek is genooi soontoe, om die federale alliansie te verteenwoordig. Ek wag vir die formele uitnodiging. Hulle het vir my gevra vir 'n briefhoof, hulle vir my 'n formele uitnodiging kan stuur. So dinge is besig om te gebeur aan ons kant van die draad. So ons moet eers reg wees, voordat ons vir hierdie mense sê, voetsak. Nee? Daar sê, wie het nou daar opgekom? Ek weet nie of het ook, is dit Koos? Weet nie. Dalk is dit Koos. In elk geval, wat het ek nog hier's, die voertuigmaatskappy GM in die VSA gaan nog 2400 poste vakant maak, want die elektriese voertuigbedryf in die VSA is besig om te val. En is nie lank nie of Tesla sal dieselfde ding doen met sy goed. Tensy daai nuwe battery wat hy besig is om te ontwerp werk. Hulle is besig met 'n intensiewe navorsing op 'n nuwe battery wat glad nie lithium kan gebruik nie. Hierdie ding is fantasties. Hy hou vir 70 jaar en hy vat 30 minute om te herlaai. Goeiemôre Lenet. 30 minute om te herlaai en hierdie battery hou 70 jaar lank. En hy kan iets so 7000 km of myl gaan met die ding voordat hy pap is. So as daar so 'n tipe battery is wat genuine werk, wat nie probleme veroorsaak aan voertuie nie, dan is dit iets om na te kyk. Maar meer as dit nie. En natuurlik as so 'n tipe battery die lig kan sien, kan dit beginne dorpe en daai tipe van goed krag voorsien, hè. Maar ek dink in elk geval daar is 'n manier om krag te maak sonder dat ou hoef daarvoor te betaal. Maar dit is 'n storie vir 'n ander dag. 2 Poolse vegvliegtuie het 'n Russiese vegvliegtuig geonderskep, terwyl hierdie ding vlieg sonder sy uitsaai kode aan. Hulle het net gesien, hier kom 'n vliegtuig, hulle ken dit nie, hy sy transponder wys nie wat se vliegtuig dit is nie, en toe hulle weer sien, toe is 'n Russiese vegvliegtuig hier tussen hulle. Toe eskort hulle hom, maar toe verdwyn hy weer vinnig. Hy vliegtuig is vinnig. Wat het ek nog hierso? Hierdie gaan oor ons boetie of niggie of klein neefie, whatever. Wat het sien gesê, ons klein niggie? Ons klein niggie Ierland, né? Die Europeërs, en hierdie is vir my eintlik baie interessant, want daar is so 'n tipe van 'n stukkie nuus ook in Suid-Afrika. Die Europese Kommissie het nou die Ierse parlement opdrag en aanhalings gegee om die volgende te doen wat hulle Kamsdag gesê het. Natuurlik haatspraak, polisieering te bevorder, antisemitiese beskerming te bevorder, geslagsbesluite deur kinders te bevorder en die polisie mag te vergroot met immigrante van ander lande. Wat sê hulle vir die Ire? Ons wil vir julle beheer en ons wil julle bevolking oorneem. Ons wil julle verander in 'n klompie linkse drek wat nie weet of hulle man of vrou is nie, en dan word hulle gepolisieer deur olyfkleuriges en donkerkleuriges. En so breek hulle die Ierse nasie af. Kom ons kyk of Ierland gaan val vir daai ding. En as die regering dit doen, kom ons kyk wat doen die Ire. Dit gaan groot sports wees. Hegseth, julle weet wie is Hegseth? Hy het met China se admiraal konferensie gehad. Hierdie ou is die leier van die militêre mag van China, hy is 'n admiraal. En Hegseth sê hulle het 'n klompie goeie punte bespreek. Ag man, China gaan nie vir julle enigiets vertel nie. Hulle gaan vir julle smile en vir julle buig en sê voetsak in hulle koppe, dit is wat hulle doen. Jy sien, Amerika probeer die polisieman van die wêreld wees al vanaf die Tweede Wêreldoorlog. Ja, we the Americans, we're the big people, daai tipe houding. Sorry Pel,
Ons is boere, ons sal julle uithaal. Ons klein volkie, nee, sal vir julle almal uithaal. In elk geval. Ek wou gekom het by daai berig wat dieselfde is van daai kommissie. Hierdie was nou vir my so flippend tipies Suid-Afrikaans hoor. Die kommissie van ondersoek na die kommissie van waarheid en rekonsiliasie. So daar's 'n kommissie van ondersoek wat die kommissie van waarheid en rekonsiliasie ondersoek om te kyk dat hierdie kommissie hulle werk doen. En hierdie kommissie betreur nou die situasie dat hulle nie hulp kry van staatsdepartemente en ander agentskappe nie. Kom ons stel nog 'n kommissie aan om die kommissie van ondersoek te ondersoek wat die kommissie van waarheid en rekonsiliasie ondersoek om te kyk wie kan die meeste geld steel. Kom ons kyk wie kan die meeste geld steel. Nee. Ou Trump het natuurlik 'n klompie mense weer warm om die kiewe gemaak. Hy gaan nou die toelatingsvereistes vir 2026 of die immigrasietoelatings totale is 7500 mense wat hy gaan toelaat in die FSA in volgende jaar wat kan immigreer soontoe. En die meeste van hulle is wit Suid-Afrikaners wie hy gaan toelaat. Dit het natuurlik 'n klomp mense hier in Suid-Afrika weer die harnas laat invlieg. En selfs ou Hofmeiertjie het 'n oop brief geskryf aan Donald Trump dat hy hoe dit sou wees as hy kon Suid-Afrika se president wees. Steve Hofmeier se kop het ook al uitgehakel. Mens hoor eintlik nie meer van hom nie. Miskien is hy te besig met al sy vrouens, maar in elk geval. Die Wêreldgesondheidsorganisasie se dokumente beskryf die volgende globale pandemie. Hulle EIOS 2.0 plan beskryf hoe hulle die volgende pandemie gaan uitlê. Mense dink daardie plan is om die volgende pandemie te keer. Nee mense, dit is om jou flippend dood te maak. Dis waarvoor dit is. Daar het RFK Jr. nou die polio-enstowwe geontbloot. Die ding bevat 'n virus, SV40. Hierdie polio-enstowwe, SV40. En 98 miljoen mense het hierdie enstowwe gevat. Polio-enstowwe. En hoeveel van ons kinders het nog steeds polio gekry? Gelukkig was dit die eerste klompie polio goed waarmee ons ingespuit was. Want toe het hulle nog nie die tegnologie gehad om hierdie mRNA gemors in die goed te kan insit nie. So hulle kon ons nie beheer deur polio nie. Maar dit was toetslopies. Ek sê vir julle, dit was toetslopies gewees daai. Goeie nuus, dit kan dalk in die FSA die einde van Adam Schiff wees. Julle weet wie so Schiff. Dit kan dalk sy einde beteken. Dalk sit een van die domino's, ek sien seker nie. Ons sal nog sien. Maar sy leuns word nou al hoe meer oopgevlek en ontbloot en hy kan nie meer lieg soos wat hy gelieg het nie. Hulle gaan hierdie leenaar vastrek so gou soos môre. Hoor wat ek vir julle sê. Hierdie was vir my 'n baie snaakse berig. Julle weet waaroor die oorlog nou gaan tussen Venezuela en die FSA. Hulle bom hulle mos nou. Elke skip wat uitkom wat hulle dink het dwelms op word nou gebom, né? En Colombia het gesê hulle het Venezuela se kampe toegemaak en so aan. Nou het Venezuela uitgekom en gesê hulle het nou 2 Colombiaanse narkotiese kampe toegemaak op hulle grondgebied. Venezuela en Colombia is die 2 grootste makers en verskaffers van dwelms ter wêreld. Saam met China wat fentanyl en heroïne verskaf in die wêreld, né? En hierdie 2 ouens vlieg na mekaar die hare in en sê, ek het van jou kampe toegemaak. Ek het van jou kampe toegemaak. Ek het van jou... Lyk my nie hierdie ouens verstaan nie. Ek dink hy drugs het na hulle koppe toe gegaan. Trump wil nie hê hulle moet die dwelms toemaak nie. Trump soek hulle olie en hulle minerale rykdomme. En die kanse is goed dat hy vir Venezuela gaan binneval met 'n militêre mag. Die kanse is baie goed. Hou die nuus dop. Luister koffie met brood, dan sal julle sien wat gebeur. Die diewe wat gedink het hulle kon van die Louvre al die mooi juweliersware steel,
Die meeste van hulle is in hegtenis geneem. Nog 5 is gevang. So het ons 'n hele bende gewees wat saamgewerk het. Nog 5 is vasgetrek en die Louvre sal seker binnekort sy juweliersware terug en nadat die sak afgehandel is. Jy kom nie weg nie. Met die Louvre se goed, jy kom nie weg nie. Dis al hierdie flieks wat hulle gemaak het, jy weet, van hierdie now you see them, now you don't, wat hierdie ouens probeer diefstal gedagtes gee, dat hulle hierdie goed kan uitvoer, hulle kan nie. Hulle kan nie. Cambodia. 'n massiewe mensehandelsnetwerk is opgevlek. En wie is in beheer van hierdie massiewe mensehandelsnetwerk? Chinese kriminele kartelle. 1000 plus Suid-Koreaanse mense is mee handel gedryf. En hier is die ding. Ek dink hierdie netwerk is net ontbloot of oopgevlek omdat Trump daar 'n draai gemaak het. Dis wat ek dink. Tyd en geskiedenis sal leer. In Suid-Afrika, kom ons vat eers 'n slukkie koffie voordat my koffie koud raak. As ek te stadig in hierdie groot beker drink, dan raak die koffie koud. En dan moet ek om tweedehandse hitte gee deur die mikrogolf. Maar in elk geval. Kom ons kyk 'n bietjie. Hierdie was vir my baie ironies. Zimbabwe. Ons ou wat nou daar was, Mnangagwa, nee, julle weet van hom. Moenie vir my sê ek het dit verkeerd uitgespreek, want ek het 10-1. Hy het die SONA-vergadering gaan bywoon daarso. En sy toesprake gelewer soos al hierdie houtkoppe doen. Hulle lewer hulle toesprake en dis al wat hulle kan doen. Hulle kan niks werk doen nie. Fisiese werk of die uitvoering van hulle toesprake vind glad nie plaas nie. Dis net 'n skouspel, dis al wat dit is. Maar hy was nog besig om sy toespraak te lewer, toe gaan die krag af. Toe gaan die krag af. En toe moes hy die einde van sy toespraak maak in die donker. So 'n liggetjie wat hulle vir hom gebring het. Well done. Goeie nuus daarom in Midrand, 20 miljoen se kokaine is Woensdag, was dit Woensdag? Of gister wat hulle hierdie kokaine opgespoor het, 20 miljoen rand se waarde kokaine. Ek sê vir julle, terwyl die kop vrot is en hierdie dinge gebeur, is daar meer sulke goed in Suid-Afrika. Daar's meer dwelms nou in Suid-Afrika as wat daar ooit was in die 80er en 90er jare. Baie meer. En die ouens kom met baie meer weg as nog ooit tevore. Kyk jy gemors met die Madlanga kommissie. Dit raak net al hoe erger daarso. Dis net 'n show, man. Selfs soos die DA wat nou begin weer met hulle politieke speletjies. Hulle het nou 'n groot advertensiebord geonthul waar hulle sê dat die BEE die elites van die ANC verryk en Suid-Afrika verarm. Groot grandstanding. Jy weet al die DA verteenwoordigers om 'n mikrofoon buite die dorp by hierdie banier waar hulle hierdie samekoms hou en hierdie gesprekke voer. Dis politieke games. Politieke games. Hulle wil van die ANC ontslaa raak, die DA insit, maar die DA het nie die stemme nie. En nou vra die IEC, hierdie kommissie vra nou dat die mense wat hulle volgende jaar aanstel in die munisipale gebiede en die munisipale dorpe, mense moet dink voordat hulle vir mense stem, hulle moet ten minste 'n IQ hê. Die hele ANC-party het 'n IQ van 1. Terwyl al hierdie goed in Suid-Afrika plaasvind, is Ramaplakkertjie in Switserland, waar hy nou verdra en ooreenkomste versterk het en geonderteken het, strategic partnership, soos hulle sê in Engels. Maar Switserland is 'n bankland. Hoekom sal Ramaplakkertjie in Switserland gaan draai? Hy wil net gaan seker maak sy gesteelde geld is nog oké. Dis al. Yeah, my money is alright, yeah, that I made from the South African people. Ja, moenie worry nie. Daai poepel gaan nog vasgetrek word. In elk geval. In die Wes-Kaap, so vroumens Nicolette Overbeek, 43, Somersuidwes, in haar ingang by haar huis noodlottig gewond. In ander woorde, sy is doodgeskiet. Hoekom sal hulle sê sy is noodlottig gewond?
Met ander woorde, sy het op pad hospitaal toe gesterf. Sy is letterlik doodgeskiet, man. Hulle kan dit net so sê. Dit is wat in Suid-Afrika aangaan. Wat is dit? Skikfontein, Heidelberg. Kobus, goeiemôre. Skikfontein, Heidelberg. Is 'n egpaar weer op hulle plaas aangeval, Jan en Elna de Hooge. Jan is 75 jaar oud en Elna is 72. Ek dink hy het 'n nekwond opgedoen. Die 5 verdagtes het weggekom met 'n voertuig, wapens, geld en die tipe van goed. Die voertuig is later gevind, maar die verdagtes nog nie. Hierdie 2 mensies is gelukkig, is eintlik ongelukkig, net beseer. Hulle is ongelukkig beseer, maar hulle is gelukkig net beseer. Julle verstaan wat ek sê. Hulle is nie vermoor nie. Ons kan elke week praat van hierdie goed wat plaasvind, totdat mense begin wakker word, man. In Suid-Afrika kom die kinders nou dronk skool toe. Het julle daai video's gesien? Hotnots video's van kinders wat nou dronk by die skool opdag. Veral meisiekinders. Dit maak nie saak wat jou velkleur is nie, of wat jou kultuur is, of wat jou ras is nie. Dit maak nie saak nie. Kinders is kinders. En hulle word geïndoktrineer om die verkeerde goeders te doen. En dis 'n tragedie vir die mensdom. Dis 'n tragedie vir die mensdom. Dis nie 'n tragedie vir wit regse, verregse Israelvisie idiote nie. Dis nie 'n tragedie vir hulle nie. Jy weet? Hulle sien mos swart mense presies soos wat Khazars wit mense sien. Daarom doodgemaak te word. Dis 'n flippend skande, man, dat die mensdom so verrot het. En veral onder ons boere, verrot. Vrot. Fikile Mbalula het die Wes-Kaapse provinsiale hoofkommissie het hy geontbind vir een of ander rede. Hulle doen seker nie hulle werk nie. Hulle steel seker nie genoeg nie, toe hy hulle ontbind. Nog 'n taxi-leier is dood. Die Alexandra Randburg Midrand Taxi Assosiasie se leier en sy een leiwag is doodgeskiet. En die ander een is beseer, plus nog ander bystanders is beseer en hospitaal toe afgevoer. Hulle is besig om mekaar self uit te moor in Suid-Afrika. Maar die vraag is, julle weet, en ek vra dit altyd met koffie met brood, totdat dit al tot vervelings toe gevra is. En dit is, wanneer gaan ons besef ons moet hierdie goed beëindig? Wanneer gaan ons besef dat ons moet klaarmaak met hierdie gemorsie bokant ons? Wanneer gaan ons besef dat ons hierdie korrupsie moet totaal en al beëindig? Ek het gister aan 'n plan gewerk hoe om ons stede te vernuwe. Dis alles goed waaraan 'n ou moet dink wanneer jy 'n land weer wil herstel. Ek weet nie hoe lank nie, 'n hele paar uur gespandeer op kunsmatige intelligensie. Die regte vrae gevra, goed geïnput en al sulke goed, hoe om ons stede in 'n absolute wonderbaarlike plek te verander, waar mense in veiligheid kan bly en kan geld maak, man. Ja, Kobus, ek het gesien, daai ou se kar was vodde, né? Was vodde. Ek sê vir julle, né, die dinge, 2,5 miljoen rand, jy bedoel vir die prys van die kar, ja. Dit is die diefstal wat plaasvind in Suid-Afrika. Nou, daar is 'n maklike manier om hierdie ouens vas te trek wanneer die dag kom. Al wat jy moet doen is jy moet die banke beopdrag om te sê, wie het luukse voertuie gekoop, vanaf 1995 tot nou toe, spesifiek met kontant. Jy moet die voertuigverkopers beopdrag om seker te maak dat hulle lers moet oopmaak en sê wie luukse voertuie verkoop. Die geld gaan nie gekoop. Die geld gaan nie van hulle verhaal word nie, maar dan gaan ons weet wie was korrup. Dan kan jy hierdie ouens ondersoek en sê, okay, goed, waar het jy daai geld gekry om daardie voertuig te koop? Jy sien, wanneer ons sulke goed kan doen, dan is ons koppe deur. Maar nie vir nou nie. Dis hoe jy die ouens uitvang, man. Hulle doen 2 goed eerste. Eintlik 3 goed. Die derde een is saam met die 2 goed. Die eerste ding wat hulle doen is hulle 'n tender gekry het op 'n korrupte manier. Want hulle gaan nie onmiddellik aan daai tender werk nie.
Die eerste ding wat hulle doen is hulle koop vir hulle 'n luukse voertuig. Eerste ding. Die tweede ding is wat hulle doen is hulle koop vir hulle huis. En nie waar nie, in dierbuurte. En terwyl hulle dit doen, doen hulle die derde ding, is hulle hou parties met die duurste drank wat jy kan van dink. Dit is hulle mentaliteit. En dit is wat hulle gaan uitvang wanneer die dag kom. Dis wanneer hulle uitgevang gaan word. Ek sien hier in Pretoria jong hotnots wat ry met Lamborghinis en Ferraris en sulke goed. Ja, julle dag gaan kom. As jy weer kyk, as jy in 'n oranje uniform op 'n plaas besig om met 'n pik klippe stukkend te kap. Houd op. Dis binne die volgende 5 jaar. En korter, soos wat ons dit wil hê, né? Maar ons moet eers wakker word. Ek bedoel, hier's ouens se name wat ek nou vandag hier gelees het. Julle het nog glad nie aangesluit by die Federale Alliansie nie. Nog glad nie, niks. Julle kyk koffie met brood, maar julle sluit nie aan nie. Dis swak. Julle soek verandering, maar wat wil julle hê? En nog 'n korrupte politieke party. Wil julle hê dat AfriForum moet vir julle lei in die toekoms in? Of die DA? Of die korrupte Vryheidsfront Plus? Wat ons wit mense geskroef het in die konstitusie? Wil julle vir hulle hê? Hoekom sluit julle nie aan by 'n organisasie wat besig is om bande te smee met konings nie? Wat die boere hulle eie grondgebied gaan teruggee. Nie die hele land nie, kan nie. Die Engelse het die land vir die boere gegee, sonder om die swartes in ag te neem en hulle grondgebiede. Ons volg verwoerd se model, maar met 'n klompie veranderings. Wanneer wil julle wakker word en aansluit? Ek moet nou volgende week donderdag, ek moet nou begroot nou vir brandstof vir volgende week donderdag. Dis die einde van die maand. Mense moet aansluit by die Federale Alliansie. As julle verandering wil sien, en verandering op groot skaal wil sien, en dit vinnig wil sien, dan moet julle aansluit. Wat ons kan doen, wat ons kan doen, wat ons moet doen. Ons moet mense, ons het nie 'n keuse nie, ons moet dit doen. Ons moet verandering inbring. Anders te gaan ons nie die volgende 5 jaar maak nie. Nie almal van ons kan ewe skielik besluit, ons klim op 'n vliegtuig en ons voet na Amerika toe en ons begin 'n nuwe lewe in Amerika nie. Ek sal in elk geval nie. Hierdie is my land. Hierdie is my volk. Maar ek het ook beopdrag deur God die Vader om alle nasies, volke en tale te beskerm. Dit gaan nie net oor my volk nie, dit is selfsugtigheid. Dit gaan oor alle volke in hulle eie grondgebiede. Met 'n behoorlike oorsig en bestuurstruktuur wat die land absoluut bevorder. Dit is nie onmoontlik nie. Dis die optel van die morele wet. Die optel van die gemene wet. Die afbreek van 'n korrupte juristiese stelsel, judisie. Ensovoorts, ensovoorts. Ons kan, as ons dit reg doen, binne 5 jaar, die sterkste gedeelte van 'n vasteland wees, wat daar nog ooit was. Ons kan, binne 5 jaar, self sterker wees as die VSA. Al het hulle meer mense, dit maak nie saak nie. Ons het ook baie mense in Afrika. Ons kan dit wees. Marius Pretoria is welkom hier by ons op koffie met brood. In elk geval, genoeg van dit. Ons is vryburgers. Jy kan kies om 'n vryburger te wees. Dan is jy 'n boer. Dan is jy 'n boer Afrikaner en 'n Afrikaner. Maak nie saak wat Les Pretorius in sy simpel studie sê nie. Nee, jy weet wie jy is. Maar jy is eers 'n vryburger. En kies om vry te wees, man. Saam met God maak eendrag mag, daar's nie 'n ander manier nie. Daar's nie 'n ander manier nie. Saam met God, saam met die Bybel soos wat hy is, die woord van God, Jesus die Messias, hy wat die woord is, wat vlees geword het en onder ons kom woon het, saam met hom, saam met God, saam met die Alfa en die Omega, nee, maak eendrag mag.
Julle moet 'n fantastiese naweek hê. Ons vroue cricketspan doen baie goed. Ons mans cricketspan teen Pakistan doen baie goed. Ek dink hulle speel weer 5:00 vanmiddag. En môre is dit weer Springbok rugby. So kom ons kyk, die vroue speel in die eindfinaal op Sondag. Dit gaan 'n fantastiese wedstryd wees, glo ek. En kom ons ondersteun die goeie goed van Suid-Afrika. Dit wat goed is vir ons mense. Kom ons ondersteun dit, né? Daar is hy. Fantastiese Vrydag en naweek vir julle almal, nee, ou loftie, daar is hy, julle almal, daar is hy. Alles seën.